Goeiedag. Baie dankie dat jy vanmôre inskakel en saam met my om 'n kort gedagte van die woord van die Here luister. Die week het ver gevorder. En ons is vandag by donderdag. Daar was seker baie uitdagings gewees en daar was seker ook baie goeie punte in die sin van dat u aangehou het en nie moed opgegee het nie. En dis waaroor ek vanmôre met u wil gesels, en dit is om nie moed op te gee nie. Maar sien, dan moet ons verseker wees in wie plaas ons vertroue. Ons kan ons vertroue ongelukkig nie in mense praat nie, want die Bybel sê vervloek is hy wat op die arm van vlees vertrou. Ons word teleurgestel deurdat ons moet hou oor sekere beloftes wat mense gemaak het. En dan skep dit sekere verwagtinge in 'n mens se lewe, dan realiseer dit nie. En dan is mense nie teleurgestel nie, maar 'n mens is kwaad en jy voel hulle het my gefaal. En dit wil in 'n mens se hart in, dan begin daai onsekerheid te kom en dan begin 'n mens vrae te vra. En dit is waar die hoekoms en die waaroms kom. En dit is wanneer ons tot die besef kom, maar die enigste wat ek werklik kan vertrou, is die Here. Ek weet nie wat die uitdagings in hierdie week was nie. Ek weet nie hoeveel teleurstellings u beleef en nie ervaar het nie. Verseker kan ek weet, dit is nie elke dag maanskyn en rose nie. Maar een versekering kan ek jy gee, te midde van alles, sal die son môre weer skyn, sal die lig breek, want jy sien God se woord en God se beloftes, sy beloftes, nie mense se beloftes nie, God se beloftes, het altyd ewigheidswaarde. En dit maak het anders, dit maak het 'n verskil. En Dawid kom en hy skryf hierdie psalm en ek wil het graag vir u lees in psalm 31. Hy sê klagte, gebed en dank. Hoor mooi, eers die klagte, dan die gebed en dan kom die dank. Maar ek wil net twee skrifgedeeltes vanmôre vir u lees en u bemoedig daarmee en vir u sê, hou moed, wees sterk, staan sterk, moenie moed opgee nie, moenie moed verloor nie. En Dawid skryf dit, maar hy stel dit so mooi, en hoor wat sê hy, kom ons lees van vers 23, hy sê, ek het tog in my angs gesê, so Dawid het angs beleef, en dis asof hy moed verloor het, het hy gesê, ek het verdwyn, vrees dat jy verdwyn, moed dat jy verdwyn, wat jy verloor, dat jy verdwyn, weg van die oë, nogtans het u die stem van my smekinge gehoor, toe ek u aangeroep het om hulp. Dink dit is soos iemand wat besig is om moed te verloor nie. Iemand wat geen hoop meer het nie, maar hy kom op 'n punt waar hy sê, nogtans het u, nie mense nie, het God, het u my stem van smekinge gehoor, toe ek jy aangeroep het om hulp. En dan sê hy, julle moet die Here lief hê, al sy gunsgenote, die Here bewaar die getroues, en vergeld om oorvloedig, wat trots handel. Daai, die Here, hoor mooi, ek wil dit weer lees, die Here, julle moet die Here lief hê, al sy gunsgenote, die Here bewaar die getroues en vergeld hom oorvloedig wat met trots handel. So ek jy môre meer daaroor uitbrei. Dan wil ek afsluit met vers 25 en hy sê daar, wees sterk en laat julle hart sterk wees, almal wat op die Here wag. Eintlik wat hy sê is, daar is, hou moed,
en laat julle harte nie moed verloor nie. Want dis waar ons moed verloor, hier in ons harte. Hou moed in julle harte. En ek wil vanmorgen vir jy sê, hou moed. Moenie moed verloor nie, wees sterk. Wees sterk in jou hart vanmorgen. Waarom? Hy sê, almal wat op die Here wag. Is dit nie wonderlik nie? Om te weet, ons kan hierdie dag ingaan. Nie moed verloor nie. En sterk wees. Wees sterk. Skep moed vandag. Gaan vorentoe. Moenie moed verloor nie. Staan op in jou situasie, in jou omstandighede. Staan op vanmorgen en sê, ek sal moed skep in die Here. Ek sal sterk wees in my hart. Die wat op die Here wag, sal nooit, maar nooit teleurgestel word nie. Mag jy 'n geseënde dag hê en mag jy moed skep in hierdie dag met die wete, God is vir my. Gaan in die vrede van die Here. Die Here seën u en onthou, skep moed in die Here. Totsiens.